Wie is ons? Eens 'n Christenland. Met 'n Christendoel. En 'n Christen God en Koning. Vader, Seun en Heilige Gees. Maar vandag 'n heidenland. Met 'n heidendoel. En heidengode. Free, free Palestine! Free, free Palestine! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ons van ons land se bekendes in drag sit. Time to face your. Ek is nie bang om 'n man te sien nie. Maar is daar speelgoed in jou kamer? So sal ons dan nou treur, in sak en as sit sonder hoop en vir mekaar sê, byt nog net 'n bietjie vas, Jesus kom weer gou. Of sal ons met die eer en heerlikheid waarmee God ons gekroon het, opstaan tot die stryd? Ons sal. Want wie is ons? Ons is die nageslag wat hom sal dien. Hier sien ons die moeilike situasies waarin ons onsself bevind as voorregte, beproewinge as geleenthede, en ons sien die ongeloof van ons land as oproep om weer die koningskap van Christus in die suidpunt van Afrika te proklameer. Hoekom is die nageslag so belangrik? Want God het gesê, jou en jou kinders. Ons sal streef om soos die helde uit Christen geskiedenis weer met onbeskaamde waarheid sonde op die naam te noem, om sonder vrees die goeie boodskap van Christus te verkondig en om met die opregte geloof een God en Koning te aanbid. Maar een ding sal ons beter probeer doen. Ons sal ons kinders leer om hulle kinders te leer om dit ook te doen, tot in die 1000ste geslag. Joshua het nie gesê, ek sal die Here dien nie, maar eerder, ek en my huis, ons sal die Here dien. Met God se genade sal ons bou en breek, veg en verdedig, lewe en laat lewe, want hom kom toe die eer en die heerlikheid tot in ewigheid. Op soek na 'n nageslag met ruggraat.